Ek groet U in die naam van Jesus Christus. Die naam bo alle name. Ek groet ons pastoorpaar, Pastor Clyde de Kok en Suster Judith. Wil ek groet in hulle afwesigheid vanmôre in Jesus naam. Ek groet vanmôre Pastor Ruben, elke leier, elke ouderling, elke ere ouderling, elke seigeling, elke senior, elke young adult. Wees vanmôre gegroet in Jesus naam. Beloved, ek gaan net vra dat by Elder Serap na vore kom. Dit is winter. Ons het baie challenges met bekouers, na siekte, ons gemeentelede raak siek. Die liggaam is nie vir die bestand om vir ewig te hou nie. Maar ons gaan bid, ons wil bid vir ons elde, ons ere ouderling Januarie. Hy is nie so op jou nie. Ons wil bid vir Sister Sandra Februarie. Ons bid vir my eie Sister Sandra, wat ook nie so op jou is nie. En dan wil ons bid vir die groot gemeente. En ons wil bid vir mense in ons gemeenskap wat siek is. En ons gaan vanmôre daardie sieke mag bind in Jesus. Let's bow our heads. Heavenly Father, we come before your throne of grace this morning, Heavenly Father. The Bible states that some trust in horses, some trust in chariots. But this morning, Heavenly Father, we stand on the name of Jesus. We are standing on the chief cornerstone, Heavenly Father. We are here to bind, Heavenly Father, every stronghold, mighty God, of sickness, Heavenly Father. We come before you, sickness, and we are saying we come in the name of Jesus. We come in the name of Jesus. We say no weapon formed over our people shall prosper. And but for Sister Sandra, Father, nou die gelaan, Pastor Rubens, Sister Sandra, en but for ons ouderling Januarie, en but for ouderling Joseph, wat op die ver is nie, en al die ander mense, en dan gaan ons self in my huis op, maar wat die siektes is, die verkouwes, ons kom sny af, en die machtige naam van Koning Jesus, de bring vir al die hemelbote, en as in die teenwoordigheid vanoggend, maar as nou al 'n maand, wat die ons self kan, is 'n maand wat die liggaam ook nie ver is nie, en ons sê vandag, ons kom in die machtige naam van Jesus, die liefde sê, sy naam is wonderbaar en kostbaar, en ons sê volgens die, in die naam van Jesus, geen ander naam nie, ons sê elke siektes af. Ja, onze Vader, dank u my God, Here, aan die disciples vra, Here, wie het gesondig? Ons weet volgens u, my God, Here, om siek te word, die naam van die Here moet geopenbaar word, God sy naam moet sigbaar word, en ons weet hierdie siektes, as die naam vir ons afgebreek nie, maar om te glorify, om die naam van die Here sigbaar te maak. Dank u vir genesing, my God, Here. Dank u vir genesing, my God, Here. Geestelik, my God, Here. En vleestelik, my God, Here. Dank u, my God, Here, vir getuienis wat sal na vore kom, my God, Here. Getuienis wat sal sê, my God, Here. En ek opgegaan na die dokter toe. En die dokter het gesê, wat soek jy hier? Hy is aan gesond, gaan huis toe. Dank u vir sulke getuienis, my God, Here. Vader van genade, my God, Here. Ons bid oor siektes, wat ons nie weet, Vader, my God, Here. Siektes wat nog op pad is, my God, Here. Ons sny dit af, en die machtige naam van Koning Jesus. Ons bid vir ons onderwysers. Die aanval is op ons onderwysers. Hulle is ook nie wel nie. Ja, ons kom sny dit af, in die machtige naam van Jesus. Want as die onderwysers nie daar is nie, kan ons kinders nie leer nie. Ons spreek die bloed van Jesus Christus oor elke skool volgens Here. Ons spreek die bloed van Jesus oor elke administratie volgens Here. Ons spreek die bloed van Jesus Christus oor ons hospitale, oor ons nurses,
wat ek wil maak. Ek het verneem ons diaken Edward Arendse het verneem van die heengaan van sy eggenote, sy vrou. Ek wil net even onder die aandag bring. Daar sal woensdag aand 'n troostdiens wees om 7 uur, 1900 uur. De 276 4de Laan Eikendal. 296. Ja, maar Pastor Robert, baie dankie. Ek sien nie is nog nie by 84. Baie dankie. En dan worship team, laat my toe om julle te groet en julle te bedank. Ons Pastor Solomons, wees gegroet vanmôre. En welkom en dankie. Dankie dat u ook saam met ons in die teenwoordigheid van die Here is vanmôre. Baie dankie. Beloved, ek weet nie. In His presence. In His presence. There is fullness of joy. Ek staan hier, maar ek weet nie of ek kom en of ek gaan nie. Maar om hier te staan, beloved, as nie altyd maklik nie. Maar ek weet, met God is alles moontlik. Die bene biewe nog altyd. Ja. Ek wil vanmôre, wil ek hier net kortliks bemoedig. Kortliks, beloved, kortliks. Ek was vrydag aan by die manne. En ek was so gestig. Ek was so bemoedig. En hy speel. Brother Marco, en hy speel. Vat my weer terug. Na die kondisie van my hart. The condition of the heart. The posture of the heart. Beloved, ek is Afrikaans, ek moet my maar vanoggend bedra. Onze skriflesing kom uit Spreuke 4 vanaf vers 23. Bo alles, wees versigtig met wat in jou hart aangaan. Wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. Moenie lelike dinge sê nie. Bly ver weg van lawwe praatjies. Kyk reguit vorentoe. Bly gefokus op wat voor jou is. Merk jou pad vir jou duidelik af. Dan sal jy seker wees waarheen jy gaan. Moenie links of regs en van jou koers afwyk nie. Bly weg van wat verkeerd is. Tot sover. Bewaar jou hart. Meer as alles wat bewaar moet word. Want uit die hart, daaruit is die oorsprong van die lewe. Nou beloved, in die Bybel verwys nie net na die hart van 'n plek met emosies nie. Maar die Bybel verwys na die hart as die kern van ons wese en ons gedagtes, ons begeertes, ons motiewe en ons wil. Ek wil nie vanmôre sê, God kyk nie na ons uiterlike nie, maar na die toestand van ons hart. In 1 Samuel 16 vers 7 sê, die mens sien wat voor oë is, maar God kyk dieper en sien die hart. Ek wil die vanmôre bemoedig en sê, hy is die kenner van die hart en hy is die toetser van die niere. Beloved, ek besef ons hart bepaal die rigting van ons lewe. Maar vanoggend is die groot vraag, in watter toestand is my hart vandag? Is my hart vandag? Nie
gister nie. Vandag. Gister is verby. In Hebreërs 3 vers 15 sê vandag, nie gister nie. Wanneer julle sy stem hoor, moet julle nie julle harte verhard nie. Nou ons kry die land wat ek het so 'n bietjie navorsing gedoen. Ons kry verskillende toestande van die hart. Das harte wat verhard is. Das harte wat rein is. Das harte wat verdeeld is. En das harte wat net geloof dra. Ek wil vanmôre met u praat en ek wil eers begin by die verharde hart. Die woord van die Here leer vir my. Jesus sê ek staan by die deur en ek klop. Ek wil vanmôre vir u sê, beloved, as daar vanmôre geklop word aan die hart se deur, maak oop. Moenie u hart verhard nie. Moenie vanmôre soos 'n farao wees nie. Hy het sy hart verhard. Die volk van die Here was in Egipte as slawe. En ek wil vir julle sê wat in Egipte afgespeel het, was nie 'n pragtige prentjie nie. Om 'n slaaf te wees van iemand. Beloved, ek wil nie daar wees nie, bietjie van u nie. Van 'n slaaf moet net doen wat sy meester sê. Ek wil vanmôre vir u sê, hier is 'n paar kenmerke van 'n verharde hart. Nou ek besef, beloved, 'n verharde hart kan nie maklik vergewe nie. 'n verharde hart kan nie maklik vergewe nie. Ons dra mense, as die man my gister net nie gegroet het nie, man. Dan wil ek die man my lewe lang, wil ek het onthou. Met ander woorde, as ek hom onthou, dan draai ek om. Dan is my hart verhard. As die man my nie kon help nie, as die man nie my motor kon tou nie, die Gergairo, dan wil die man sy hart verhard teenoor my. Ek wil vanmôre vir julle sê, kom ons verhard ons harte nie. Kom ons maak oop, ons maak ons harte oop. Dat laat my dink aan die barmhartige Samaritaan. Daar word 'n man beroof. 'n Joodse man sê die Bybel. 'n Joodse man. Nou die Jode en die Samaritane, beloved, hulle het nie gemeng nie. Hulle het nie 'n goeie verstandhouding met mekaar gehad nie. Maar toe hierdie man beroof word, toe hierdie man daar lê, toe hierdie man daar beseer is, toe kom daar, die Bybel sê, toe kom daar al 'n fiet verby. Hy stap verby, beloved, hy kyk nie eens. 'n priester kom verby, beloved. Hy kyk nie eens nie. Ek wil vanmôre vir julle sê, daar kom 'n Samaritaan verby. Hulle is vyandig gesind teenoor die Jode. Maar hierdie Samaritaan se hart gaan uit. Hy tel hierdie man op. Hy tel hom nie net op nie, hy vat hom na 'n herberg toe. En hy gaan versorg sy wonde. En hy kleer hom, beloved, die toestand van die hart. Hy genees my wonde. Hy neem my in sy sorge. Die goeie Samaritaan, hy het my opgetel. Hy het my opgetel. Hy het my opgetel. Die goeie Samaritaan, hy het my opgetel. Beloved, as
Ek wil hê u moet vanmôre onthou die hart van Jesus. Toe ek en u daar in die moddersluit lê. Toe ek en u daar lê gebroken. Beroof deur hierdie wêreld. Maar die son, ons het al alles gehad. Maar die vyand het 'n manier om ons te beroof. Maar Jesus kom, die goeie Samaritaan. Hy kom en hy genees my wonde en hy neem my in sy sonde. Beloved, nog 'n kenmerk van 'n hart. Ons raak te trots. Ons hart is so hard, ons raak te trots. Dat gaat bij mij over de positie, dat gaat bij mij over die status. Dat gaat bij mij over die kar wat ik rijd. Dat gaat bij mij over die prachtige huis wat ik aan blij. Soms klopt dat mensen aan mijn dieren. Beloved mensen, hoger mensen, mensen wat aan nood is. Wat is die conditie van mijn hart? Gaan ik openmaken? Ik zit met hierdie boodschap en ik besef, als die Here aan my deur klop, in die gestalte van 'n bergie, of die gestalte van 'n tikkop, of 'n dwelmverslaafde, of 'n drankverslaafde, gaan ek my deur oopmaak. Gaan ek hom optel. Gaan ek my hart oopmaak. Of gaan ek te trots wees en maak of ek hom nie hoor. Kom ons vergeet van trots. Kom ons vergeet van daardie posisie, daardie status. Ek wil die vanmôre bemoedig en sê, beloved, ek is ek praat stryd. Jou status, jou posisie, jou trots beteken niks, jy gaan agterbly. Dan 'n derde kenmerk, ons raak ongevoelig vir die Heilige Gees. Beloved, as 'n hart behard is, dan kom jy by die plek waar jy nie meer kan onderskei nie. As jy nie meer kan onderskei nie, weet jy nie wat soek jy vanmôre in hierdie banke nie. Want hy wat ons dien, is heilig. En ons moet kan onderskei. Die Heilige Gees leer ons. Ons word dan gelei. Die woord sê, net hulle wat gelei word deur die Heilige Gees, as kinders, en kan kinders van God genoem word. Nou, beloved, die gevolg van al hierdie kenmerke is, ons verloor sensitiviteit vir God se leiding. Ons raak rigtingloos. Ons gaan van koers af. Dan wil ons sê ons is afvallig. Nee. Ons raak net rigtingloos. Want ons harte is hard. Ons is hardkoppig, soos die Vader. Ek wil vanmôre vir u sê, die tweede vraag is my hart 'n rein hart? Dierbaar is in Matteus 5, vers 8 sê die woord van God, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Beloved, David bid in Psalm 51 vers 12, Here skep in my 'n rein hart, o God. Ek wil vanmôre vir u sê, beloved, ons kom voor hierdie altaar, ons leef voor hierdie altaar, dan sê ek, Here, ek gee oor. Here, vanmôre bring ek myself, sê ek, voor hierdie altaar, as 'n heilige lewende offer. Maar ek wil vanmôre een vraagie vra. Dien ons nog in gees en in waarheid, soos God wil hê ons moet dien? Nou, kenmerke van 'n rein hart is, ons moet nederig wees. Ek wil vir u sê, ek bemoedig vanmôre, die woord van die Here leer vir my, those who humble themselves by the side of the Lord, He will lift you up.
Op die regte tyd sal die Here u oplig. Maar jy moet jouself nederig voor sy voete vind en in sy teenwoordigheid. Ons moet opreg wees, beloved. Hierdie Samaritaan was opreg. Hy was opreg. Sy hart was opreg. Jesus was opreg. Jesus gaan kruis toe vir ons sondes. Want hy was opreg. Hy was die opregte, die Bybel sê opregte volmaakte offer. Ons moet heilig wees, want God is heilig. Ons moet altyd 'n liefde vir God en vir ander mense hê. Beloved, die derde punt, as my hart 'n gebroke en berouvolle hart. Beloved, ek besef, die vrou wat by die put kom, die vrou van Samaria. Hierdie vrou kom 12 uur van die dag, in die middag, op die hittigste tyd van die dag, besluit hierdie vrou, sy gaan na die put toe. Sy moet vir haar water skep, sy is dors. Nou hierdie vrou, haar eie mense het haar al verwerp. Die Bybel sê haar mense het haar verwerp, sy het nie op 'n goeie verhouding gehad nie. Sy was, hoe noem hulle dit? Ja, sy was 'n prostituut. Sy het nie 'n goeie reputasie gehad nie. En volgens haar reputasie, wou die mense nie met haar meng nie. En sy besluit, sy gaan op hierdie tyd van die dag, op die warmste tyd van die dag, gaan sy na die put toe. Haar hart was gebroken. Hoeveel van ons sit nie vanmorgen hier met gebroken harte nie? Die wêreld het 'n manier wat jy ons afskryf. Ons maak 'n klein foutjie, dan wil jy ons afskryf. Ons maak 'n klein foutjie, dan wil jy lelik wees, jy wil woorde hê met ons. Ek wil vir jy sê, daar was twee vrouwen, daar was nog 'n vrou, die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het. Hierdie vrou het vir 12 jaar, hierdie vrou aan bloedvloeiing gelei. Hierdie vrou was swak. Hierdie vrou was ook, soos hulle sê die Engelse woord, sy was ook condemned, verwerp deur haar eie mense, want dit was 'n skande as sy aan bloedvloeiing gelei het in daardie tyd. Maar hierdie vrou besef, in haar gebrokenheid, in haar swakheid, besef hierdie vrou, al uitweg, as ek moet in die teenwoordigheid van Jesus kom. Beloved, sy hoor, die Bybel sê, sy het gehoor, daar is 'n gedruis. Daar was 'n gedruis in die straat, en hierdie vrou, in haar gebrokenheid, sy was swak, sy het nie meer krag gehad nie. Sy het alles bestee, sê die Bybel, het sy bestee, dalk aan vir mediese instansies om genees te word. Maar sy besef in haar gebrokenheid, dit is net Jesus wat haar kan genees. Die Bybel sê, daar was 'n skare, beloved. Maar hierdie vrou het daar nie gesteer aan hierdie skare nie. Prys die naam van die Here. Ek wil nie vanmorgen bemoedig, daar sal altyd 'n skare wees, wat u sal verhinder, om by die deurbraak uit te kom. Druk deur vanmorgen. Ek wil vir jy sê, Psalm 51, vers 19 sê, 'n berouvolle hart en 'n gebroke hart, sal God nooit verberg nie. Jesus het nie hierdie vrou verberg nie. Jesus het toegelaat, dat hierdie vrou aan sy swom raak. Ek wil vir jy sê, just a touch of the hem of his garment, and your life will never be the same again. Beloved, dan die vierde punt is 'n verdeelde hart. Jakobus 1 vers 8 sê, so 'n mens weet nooit wat hy besluit. Hy is altyd onseker oor dinge. Hy is 'n besluitlose mens, wat nie eens op die Here vertrou nie. Matteus 6 vers
24 sê ook dat niemand 2 gode kan dien nie, of 2 heres kan dien nie. Ons kan nie God en Mammon dien nie. God wil hê ons moet onverdeeld aan hom behoort. Beloved, ons hele hart, ons hele wese moet ons aan God gee. Ons moet hom dien met hart en met siel. Dan kom ons by die hart van geloof. Ons moet met ons hele hart glo. Romeine 10 vers 10. Want as ons glo met ons hele hart, word ons vrygespreek. En as ons met ons mond bely, word ons verlos. Beloved, 'n hart dat op God vertrou, bly standvastig. Wanneer die omstandighede moeilik is, en wanneer die storms woed, daar's 'n lied wat sê, roep my aan, in die tyd van benoudheid, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Kry vanmôre die kondisie van die hart reg in orde. Eer vanmôre God met alles wat jy het. Eer hom met jou besittings, man. Eer hom met alles wat jy het. Nou die ander vraag vanmôre is, hoe bewaak ons hart? Ek wil vir jy sê, om die hart te bewaak, moet jy elke dag in God se woord bly. Hy sê, bly in my en my woord, en ek sal jou gee die begeertes van jou hart. Leef 'n lewe van gebed. Maak gebed die lewe, deel van die lewenstyl. Ek wil vir jy sê, die woord van die Here leer vir my, bid sonder ophou. Ons moet bid. Pray without ceasing. Bid sonder ophou. Want die gebed van die regverdige, hy dra groot krag. Vergewe, beloved, vergewe, baie vinnig. Moenie wag tot môre toe nie. As die hart reg is, kan jy nie wag tot môre om tot volgende week om iemand te vergewe nie. As die toestand van die hart reg is, sal jy onmiddellik vergewe. Van môre is nie vir ons, is oor. Tomorrow is not guaranteed for us. If you must forgive, forgive now. Ek wil ook sê, wees versigtig. Bewaar jou hart, bewaak jou hart. Wees versigtig wanneer jy luister, wanneer jy kyk. En wees versigtig met die kringe wat jy in beweeg. Beweeg in die regte kringe. En laat my dink vanmôre aan hierdie verlamde man. Hy het die regte vriende gehad, man. Hierdie vriende, hy is verlam, maar hierdie vriende besluit, man. Maar ons gaan vir jou dra, man. Ons gaan vir jou op 'n draagbaar sit en ons gaan vir jou na Jesus toe vat. Kry vir jou vriende wat jou na Jesus toe vat. En hierdie was nie net mans, gewone mans, dit was mans met geloof. Toe hulle by Jesus kom, toe besef hulle ook, maar hier is ook 'n skare, hierdie is 'n skare, en hulle kon nie aankom nie. Maar die geloof en die toestand van hulle hart, hulle besluit, man, kom ons maak sommer oop. Kom ons maak sommer oop. En ons laat sak hom. En toe hom laat sak hom in die presence, in die teenwoordigheid van Jesus. En hy was onmiddellik genees. Ek wil vanmôre vir jy sê, die Bybel leer vir ons, we must consume with the godly. Consume with those who have faith. En luister na die stem van die Heilige Gees. Beloved, as die toestand van jou hart reg is, sal jy, wanneer jy so rof gaan, sal jy kom stil raak. Die Bybel sê ons, wees stil en weet dat ek is God. Toe die storm op die see woed, beloved,
in die boot. Sy disippels was in die teenwoordigheid van die een wat die storm kan stilmaak. Jesus lê rustig onder die boot. En hulle kom, hulle raak paniekbevange. En hulle sê, Here, gee U nie om dat ons vergaan nie. En hy spreek, hy staan op. Hy vra hulle, waar is julle geloof? Hy spreek hierdie see aan, hy spreek hierdie storm aan. En die storm raak stil. Luister na die stem van die Heilige Gees. Moenie luister na die gedruis nie. Die blinde Bartimeus. Hy was blind, beloved. Maar hy kon hoor. Al wat hy gedoen het, hy het gehoor. Jesus is hier. Hy het hom nie gesteer aan die gedruis nie. En hy roep uit, Seun van Dawid, ontferm U oor my. Nou die voordele van opregte hart, ons ontvaar elke oomblik God se vrede. Nou die vrede van God is die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Jesus het die vrede van God in sy hart gehad. Dis hoekom hy so rustig onder die boot gelê het. Kom ons kry die vrede van God in ons harte. Wanneer ons stil raak, kan ons sy stem duidelik hoor en duideliker hoor. 'n Opregte hart dra ook die vrug van die Gees. Nie net een nie, al 9. Kom ons dra al 9. Kom ons wees vriendelik, kom ons wees geduldig, kom ons wees langmoedig, kom ons wees liefdevol. U ken al 9. Kom ons maak seker ons is met daardie plek in ons lewens. En as ek 'n opregte hart het, dan kan my verhouding met almal ook meer gesond raak. As my hart opreg is, as my vriendekring reg, as my hart opreg is, sal ek rigting in die lewe hê. As my hart opreg is, sal ek suksesvol wees. As my hart opreg is, sal goedheid en guns U volg. En ons leer, as ons harte opreg is, dan leer ons ook om eer aan God te bring. Hy kom toe al die eer, al die lof. Beloved, God soek nie volmaakte mense nie. Ek wil nie vanmôre sê, ek wil hier sê, God soek nie volmaakte mense nie. Hy soek net opregte, oorgegeede harte. Ek wil hê, beloved, ek gaan vanmôre die gebed van Dawid bid. Ek wil hê, jy moet vanmôre die oë sluit. Dan bid ek vanmôre met die gebed van Dawid. Dawid sê in hierdie gebed, Here, ondersoek my hart. Wys my alles vandag, Here, wat U bedroef. Skep in my 'n rein hart en vernuwe 'n standvaste gees binne in my. Help my om elke dag my hart te bewaak, sodat my lewe U naam, Here, U naam kan verheerlik. In Jesus naam. Amen. Beloved, kom ons behou die hart van die barmhartige Samaritaan. Kom ons gee om. Kom ons loop nie verby die mense wat gebroken is. Kom ons maak oop as daar klop aan die deur is. Kom ons maak ons harte oop vir ons medemens. Kom ons gee liefde. Het laat my dink, hierdie man is 38 jaar in die bad van Bethesda. Beloved, almal loop verby. Kom ons sit mekaar in, kom ons neem mekaar in. Vat mekaar in die teenwoordigheid van die Here. Want in die teenwoordigheid van die Here, daar is
vrede, daar is liefde, daar is verlossing, daar is vrymaking, daar is alles. Ek wil vanmôre sê, wat is die toestand van die hart? Maak vanmôre oop. As jy vanmôre die klop hoor, as jy vanmôre hier sit, en jy voel jy is op 'n plek, die toestand van die hart is nie gesond nie. Terwyl elke oog gesluit is, elke hoof gebuig is vanmôre, ons sal saam met die bid, wil ons die uitnooi. Kom vanmôre, dit is nou die oomblik om te vergewe. God wil vanmôre die toestand van die hart herstel. Van God wil jy dit met die goed gaan. Hy sê in Jeremia 29, ek weet wat gedagtes ek vir jou koester. God weet wat gedagtes hy vanmôre vir die koester. As jy hart vanmôre in 'n toestand is wat jy ongelukkig maak, jy is meer as welkom om vanmôre voor die altaar te kom en dit by die Here neer te lê. Ons sal saam met die bid. Change my heart, oh Lord. Change my heart, oh God.